uit wordt met trots geborgd door lekkerslaap.co.za. Die makkelijkste manier om accommodatie in Zuid-Afrika te vinden en te bespreken. Hier is jouw kans om een huisje bij die see te krijgen. Ik gesels met die woordvoerders en investeerders van Le Grand Estate in George. Goeiemôre, meneer. Môre. So, dit klink vir my, dinge gaan goed daar by die, aan die kuslijn van George, Johan. Vertel vir ons bietjie wat die nuutste verwikkelinge by Le Grand. Al van hulle jy my laas jy gesien het, het dinge verskriklik ontwikkel. Is dit? Ons het 'n influks van mense gehad, die eiendom hulle gestreer, die mense koop, die huise gaan op aan mekaar, bouwplanne stroom in, en die plek raak al hoe minder en minder. Elke dag is daar nuwe mense. En het lijkt voor mij niet al die grote eerstreeks en toe, want meer dan 80% van ons verkoop is mensen van in die Gauteng. Rarig, so dit gaan verskriklik goed daar. Dit gaan wonderlik goed, mooi meer as wat ons verwacht het. Nou, jy het vandag nog een Johan saamgebring. Yes. Ek het vir Johan Gous, het by my aangesluit, hy en sy seuns, en ek het net gesê, ek denk is my tyd het nou gekom om bykie een kant te staan vir die jonge manne. En hy twee prachtige jong seuns wat in die ding is, want hulle het verskeie eiendomme en besighede alreeds waarmee hulle besig is. En toe hulle Le Grand sien, toe sê hy, ons kan het vir jou doen, ons weet jy is moeg. En toe sê ek vir jou, nou maar kom. En toe ek luister na al hulle groot planne en hulle ideeën het, en hoe effectief hulle is, en ek sien wat hulle doen, toe sê ek, ek het die vernoorde gekry wat ek nou altyd doorgedroom het. Nou kan jy gaan sit en na die see kyk daar by George op jou nou stoep. Nou kan ek my bokkekos gee en ek kan rustig wees en dit gaan baie beter gaan. Johan, jy het nou baie met eiendomme gewerk as eiendomsmagnaat in Suid-Afrika. Waarom het jylle besluit om specifiek in Le Grand in George te investeer? Toe ek om Johan ontmoet het, het hy sy droom oor Le Grand met my gedeel en dit het my gefascineer en ek het ingekoop in die idee. So hy het ons toe die geleentheid gegee om in te koop by hulle. Ons is nou vennote en ons sien die moontlikhede in Le Grand is uitdaging en ek dink in die span wat ons nou vorm gaan Le Grand tot sy reg laat kom. Ja, en wat lê nou voor vir Le Grand? Wat gaan julle anders aanpak? Wel, ons weet dat George een redelike groot behuisingstekort het, vooral op die huurmark en so aan. En ons hoop om een klomp beleggers te, weet, na Le Grand toe te bring, wat wil groot ontwikkel. Meer as een eiendom, nie net enkele huis nie, maar laat ons wil met hulle in gesprek tree om beter geleenthede te skep en waar hulle groter ontwikkelings kan doen. En ek dink dit is bietjie anders as die normaal wat mense maar enkel ontwikkelingkies doen. Ek dink ons kan daai geleentheid met sulke mense skep. En Le Grand trek mense van reg oor Suid-Afrika. En dis 'n unieke geleentheid, nee, want dit is een van die laaste ontwikkelinge van sy soort langs die kus wat nog toegelaat is. Dis korrek, wetgewing het verander en mense kry nie meer goedkeurings vir eiendomme so na die see nie. En ek dink dit is daarom ook dat Le Grand so uniek is. Ja, hoe kontak ons julle, Johan? Die beste is om in te gaan op Facebook. Daar is oor die 200 foto's, lichtfoto's, alles. Dis Facebook, Le Grand Estate, George, onthou hulle moet sê George, Western Cape, anders is hulle oorsee. En daar is een wachtlijs van hierder, mense wat op plek lê, jonge mense. Dit was lekker met julle te kon gesels. Baie dankie dat julle kon kuier het, hoor, sterkte voor en toe. So gaan nou na Le Grand Estate George en maak seker jy kry jou huisie by die see. Uit word met trots geborg deur lekkerslaap.co.za. Die maklikste manier om akkommodasie in Suid-Afrika te vind en te bespreek.